Hi family. Openbaring 3 vers 8 sê dat kyk, ek gee aan jou 'n geopende deur. 'n Deur wat niemand kan sluit nie. Hy sê omdat jy my woord bewaar en omdat jy my naam nie verloon het nie. Nou dierbare, soms is die deur oop. Die deur is klaar oop. God het voorsien. Maar ek en u laat toe dat ons vrese, ons disbelief, ons doubt, daai shadows almal staan in daai deur. So we cannot see that the door is already open. So nou sê die Here vir jou, is omdat jy sy woord bewaar het. So nou wil ek jou versoek, staan op daai selfe woord wat hy deur vir jou oopgemaak het, so that you can see that the door is actually open. Raak ontslaaf van die vrees. Raak ontslaaf van die doubt, van die crisis. Because that door is already open. You cannot see it because you are looking through the eyes of your flesh. Soms moet ons net sê, Here, help my sodat ek kan sien. Ek verklaar vanoggend 'n geopende deur vir elkeen van julle. And the ability to see that the door that you prayed for is already open. Dis oop, dierbares. Amen. Jy moet dit net sien. Blessings.